welkom bij die bulletin. Dank je, John, dat ik met jou kan gezelschap. Ja. John dankie, Nel eentje. Van Cederbergwijnen. Je moet voor mij zeggen, als ik het verkeerd zeg, maar zover het mij is, is Cederbergwijnen in die middel van nou weer. Ek en jy het elke een glaasje wijn. Cheers, ik heb nou ongelukkig niet uit die vat uitgekregen. Nie. Maar jy, of uit die wat noem je dat? Groot, die groot tanks van jou. Maar jy het uit die tank uitgekregen. Jou is vars, mijn is verouderd. Ja, ja, dus mijn is nog hier unreleased en unbottled 21 Shiraz. So, iets baie opwindend om naar uit te zien. Maar ik mag niet zeggen wat hier nie, want ik heb ongelukkig niet een Cederberg bij mij gehad. Ik so, kan nou niet voor een ander ou sê nie, maar ik kan dan tenminste sê ze Merlot. Ja, wat hy. Maar ik kan niet zeggen wie ze het is, nie, maar ons is op die rooi wijn, so is baie lekker. Maar ja. Jan, jy het hier die Cederberg Shiraz Festival aan die gang. Yes. Wat is dit, man? Ik zie een vreselijk uit daaruit. Ik zie jullie celebration sê daar op jullie website across 10 different locations. Maar kom eens begin voor. Kom eens begin bij die festival. Ik bedoel daar. En dan kom eens terug bij die wijnplaats. Hoe kom is je Shiraz Festival? Wat? Ik meen, kan ons iemand net al die wijne drinken? Nee, ach. Dit is maar ons spook is verskriklik op Shiraz. En die eienaar David Nieuwoud het nogal so groot passie daarvoor om die wijn te maken, die wijnstijl. En soos hy ook altijd sê, Shiraz hou van die Cederberg. So dit is een cultivar wat baie, baie goed doen by ons. Vooral, ek gaan so bietjie oor die plaas, sal ek sê, want ons is baie hoog geleef, so is high altitude. Ons is 1036 meter bo seevlak. Jy het ook hier die wind van die see af in en so aan. Nee, ons is nogal tamelijk een rukkie van die see af, so ons krijg nie die wind nie, maar met die hoë altitude krijg baie windbeweging. So ons is in een vallei geleef, so ons krijg baie wind in die middag, wat het tamelijk afhoed. So ons het warm daar in die somer, ons kan tot by 45 graden raak in die somer, tyd in paarstuid, en dan in die aande, dis die enigste plek, soos ek kom van Calisdorp af, en daar bly dit die heel dag warm, nacht deur, tot die volgende ochtend. Ja. Dit, ja, voel amper of die hel is letterlijk nabij, daar so moest net daar langs aan, in, oor die Swartberg, ja. Maar het voel of die hel daar is. Maar, dis een aardig van hier, so het ek altijd vir my pa gesê, dis die snaakste van in die somer is tot in 45 in die dag en dan in die aand kort jy duwy om onder te slaap, so koud raak het weer. So, ons is net, ons area is baie goed geleef vir Shiraz die cultivar, en hierdie feest van ons, die Shiraz Celebration of Shiraz Festival, dit loop ook hand aan hand met Nationale Shiraz Dag, wat 21 Augustus is. Okay. So, dit is een lekker ding om te doen, en bykie focus weer terug te bring Shiraz toe, want ek dink, mense vergeet raak die mekaar van allemaal, as jy in een restaurant gaan sit, is die ouens gewoonlik geneig om 'n Cabernet of 'n Merlot te bestel, maar mense vergeet altyd hoe flippend lekker die Shiraz is. En ek hou persoonlik ook baie van die Shiraz, ek hou regtig van die Shiraz. Ek drink Merlot, want hy is makkeliker en vinniger, maar Shiraz het vir my lekker smaak in hom. Yes, so ons bring net bietjie focus weer terug op Shiraz as 'n cultivar en as 'n variëteit. Wyne wat ons eintlik gaan doen ook tydens die fees is ons Shiraz Rosé. So dis Shiraz in 'n ander styl gemaak. En dan basies doen ons 'n Merlot Shiraz ook wat 'n baie lekker drinkwyn is. Ek sê altyd vir die ouens is my braaiwyn. So as ek 'n aand begin, ek steek die vuur aan. Voor ek kolle, is die eerste bottel al klaar, as ek weer my oor uitvee en trek hier by 3 voor die oorgang na die Cederberg Shiraz. En dan sê mense ook nie meer Merlot nie, en dan begin jy het ander goed te doen, ons gaan nie daar gaan nie. Haraf en Merlot en allerhande ander dinge. Ja, Sammy Panottis, jy weet, dit werk ons daai twee saam. Ja. ek weet hoe gaan daai, en die ding oor een rooi wijn, as jy nou eers om lekker in die gang het, en een mens geniet om, Dan is het ding waarop ook een keier, jy weet, hoef nie te, dis nie soos brandewijn as jy om drink, jy weet, daar is een eindpunt, want jy werk, wat verkeerd is nie, vir party mense. Rooiwijn is my so lekker ding, uit een lang tydperk wat jy ook kan sit en om, jy hoef om nie dadelijk vannacht te drink, jy is nie koeldrank nie. Ja. Jy het uit een lekker smaak, hy werk lekker saam, die kos saam, so,
Dit is, ek stem met jou saam oor hy drie bottels. Ja, en dis lekker om rooiwijn saam met lekker kos te geniet. So dis ook die hele ding achter die rivier is ons wil unieke wijne bring na oral in die land. Ons het omtrent 10 verskillende plekke waar ons gaan wees tydens die fees, en ons wil net met mense deel wat ook hou van wijn. Wil ons net goeie wijn deel, goeie geselskap en baie lekker kos. Ek weet nie of ek mag vloek, ek het nou amper, maar baie lekker kos. Jy kan sê vloek van lekker kos. Ja, ek weet nie of ek uitgebiep gaan word. Nee, maar, as het rof raak, dan sal ons maar seker ou knoppie moet druk, maar dis nie so erg nie, jy weet nie. Nee, is al uit. Maar ja, ons wil net met allemaal Cederberg deel. Sê vir my, Jean, die plaas self, laat ons gauw terugkom net daan toe. Jy het gesê, ek het veel gesê in die middel van nowhere, jy weet, maar jy is geleë ver van al die dorpe af. Ja, ons is tamelijk ver van die dorpe af, maar vir ons is het ook baie lekker, van ons is uit die hele, skoon my Engels, ek meng nou maar die Engels en die Afrikaans, ons is uit die noise van die elke dag ding. Ja. So, ons het basis ons eie gemeenskap op die plaas self, dus asof het een klein dorpje in die middel van nergens is. Ons het so, 100 permanente mense of 100 mense, dus werkers en hulle vrouens en kinders ingesluit wat omtrent op die plaas bly. En ja, ons is amper, dis basis een groot familie, dis gemeente, allemaal ken vir allemaal en dis altyd lekker. En ons is ver van alles af, maar dis ook lekker in een sin. Ja, ek kyk so na hierdie kant toe, want ek lach nou, want my vrou maak altyd seker, ek skryf al die, ek het al die regte vla en so, en sy het my gesê, ek moet allemaal uitnooi hier naartoe, na hierdie spoggeleentheid toe, wat ons nou by gaan uitkom, want ek wil eindelijk nou na hom toe gaan, want, jy weet, as ons te lang kyk, dan luister die ouwens ook nie na ons recording nie. Dit is interessant, ek het nou dag vir ouwens gesê, 10 secondes, dan is het weg, jy weet, dan begin ons die ouwens verloor. Maar die 20ste, dit is nou volgende saterdag, is julle nou by ons. Yes. Sê gauw vir my, hoe kies julle die dorp, of het julle maar net gekies en gesê, ons kan een route maak en hierdie dorp lê op die route? Dis maar David het grootendeels besluit waar ons gaan. So ons hele permanente staaf deel op. Ek kyk ons my is, oor, ons eerste, ek so kyk met hierdie een oog, so ek kyk my ons, soos ons eerste ete en food and wine pairing is basis in Noordhoek. Ja. Dit is die 17e en is ook een naast datum van ons, die uitslag van die Shiraz Top 12 kom uit. En ons het die jaar 2 wijne wat daar loop in die finale groep. Ja. So ons sal sien of ons dalk iets lekker kan wen en vir julle kan wys as ons in die top 12 is. Maar ja, David het maar besluit oor die areas waar ons gaan. En het is ook maar waar ons mense is. En soos ek weet, hy is maar een paar keer in Secunda gewees. Ek het hom gesien een keer daar, ja. En hy hou van, en hy sê altyd vir my, dit is so lekker van die mense, is so plat op die aarde, en hy het altyd een lekker tyd as hy dinners daar kom doen. So ek neem aan, dis hoe kom ons dan focus en weer terugkom van, dis amper het voel vir hom soos wat hy by die huis is, maar obviously nou in Secunda waar ons lekker wijn kan deel met julle. Maar hy gaan daar weer saterdag, nee? Ek en hy is daar so ons gaan... So die mense kan eindelijk, wat ons nou uitnooi na hierdie spog, ek kyk nou weer na die vraag om seker te maak, ek doen wat my vrou vir my gesê, ek kyk na hierdie spog geleentheid, maar die mense kan uitsien na hierdie geleentheid, daar is nog kaartjies te koop, en daar is nog plek bespreek en so, en dit kan hulle door ons by die bulletin kontak, of hulle kan Boesies kontak, Lyko Moesie kontak, enige plekke, hulle gaan sy hande kry, hulle kan op julle website ook gaan, dink ek, om inlichting. Yes, daar is een link. Ek dink die kaartjes is daar, ek is nie 100% seker nie. Ja. Ja, hulle kan ons kontak, ons sal vir hulle help om kaartjes te kry. Maar kontak net mense, kontak ons, kontak julle, kontak Lyko Moesie, en ons gaan definitief, iewers gaan ons julle kaartje in die hand kan stop, natuurlijk met een ruil transaksie, jy weet, vir geld of so iets. Ja. Was dit nie op RSG wat hulle gesê het, ons ruil iets vir kontant nie, jy weet so. Dit is omtrent dieselfde ding. Maar dit is nogal iets om na uit te sien van die wyne wat ons daar gaan hê, is fantasties en
ons gaan tot live muziek hê. Ja. Ons het eindelijk die ou ontmoet in Pretoria een aand by 'n Griekse restaurant. En ek moet sê, dit was nogal 'n belewenis en hy die hele party aan die gang gehou. Ons het borde gebreek tot laat die aand. Dit klink nogal lekker toe. Nou, kom ons, John, kom ons hou, ek kyk of daar nie nog iets geskryf is nie. My vrou het my mooi herinner, ek moet nie te lang gesels nie, ons gesels verskriklik lekker aan hierdie ding. Kom ons stop daai gedeelte daar, ek gaan nie dadelik afleisingsklaas nie, want daar is nog so 'n paar ander vrae. Kom ons wys vir mense waarna kan hulle kyk. Jy het daar baie mooi glas, daar staan Cederberg, hou net daar. Daar staan Cederberg op hom, so die ouens wat nie kan mooi sien nie, sien jy daar sien hulle Cederberg. Dis die ouens wat die wyn vir ons bring hierdie Saterdag, die 20ste. Die ouens moet kom. Ons gaan lekker festival hou. Ons gaan lekker kos eet. Boesies, ek weet nie wie maak die kos nie, maar as dit daar van hulle kant af kom, die kos is altyd lekker. Die wyn is uitstekend. Ek het gaan kyk na julle wyne. Al wat ek kan sê is, kom ons nooi die mense en sê hulle moet kom kyk. En cheers. En ons, cheers. Ons sien uit om julle daar te sien. Asseblief kom. Ja, kom vir goeie tyd en goeie wyn en goeie geselskap. Ons het nou juist laas gister nou die rugby verloor. So, ja, kom ons gaan doen iets dan wat weer lekker is. Want die rugby was nie lekker nie. Kom ons gaan doen iets wat lekker is. Ons gaan proe die wyn. Dankie vir daai een.